Hallo my lentepop. Dis ouma Riekie. Sê ouma Riekie tikkie tik. Vandag gaan ouma weer vir jou 'n storie lees. Dit is die storie van Joppie se besige dag. Nou as jy so na die voorblad kyk, waaroor dink jy gaan die storie? Ouma dink die storie gaan oor 'n hondjie en sy naam is Choppie. Kom ons kyk of ons reg is. Ons maak ons boekie versigtig oop en ons lees. Dit is 'n nuwe dag. Choppie spring opgewonde uit sy bed. Die son skyn buite. Choppie sniffel rond in die tuin. Hallo, fluit fluit. Boempie en Noppies kom ook kuier. Choppie wys vir hulle hoe hy knibbel aan sy been. Almal gaan speel saam in die park. Vang die blou bal, Choppie! Sjoe, dit was 'n besige dag. Nou gaan Choppie rus. Lekker slaap, Choppie. Was dit vir jou 'n mooi storie? Het jy van die storie gehou? Hoekom? Vertel vir ouma. Moet ouma sê, ek hou van die oulike hondjie se storie en van sy maatjies en ek hou van die prentjies van die boekie. Kom ons vra 'n paar vragies. Dink jy Choppie was bly om op te staan uit die bed? Ek dink so, want hulle sê Choppie spring opgewonde uit die bed. En as mens opgewonde is, is jy bly. Wat dink jy, wat doen hondjies die graagste? Hulle sniffel rond. Hondjies sniffel altyd. Wat was Choppie se twee maatjies se naampies? Boempie en Noppies. Watter kleurbal moes Choppie gaan vang? 'n Blou bal. Dis reg. En dink jy Choppie was moeg na al die gespeel? Ja. En hoekom dink ons so? Want hulle sê nou gaan Choppie rus. En die prentjie wys vir ons dat Choppie lekker snork. Fluit, fluit, my storie is uit. Ouma is baie lief vir jou, hoor. Sê ouma, rikkie tikkie tik. Mwah.